Dit was hierdie maand so 2 jaar gelede dat ons gesin afskeid geneem het van my ma en van my sus. Daarna was daar in daardie jaar minstens nog 5 mense in my groter sirkel wat aan die einde van hulle aardse lewens gekom het. Ek het nog nooit so iets beleef nie. Eergister het ons familie iemand verloor wat onberekenbaar gemis gaan word. My tannie Christa, of soos ons kleinkinders haar genoem het, Kitty. Sy was een uit 'n miljoen. Die liefde self. Iemand wat tot aan haar einde, ongeag haar jarelange siektestryd met verskeie auto-immuun kondisies, altyd die mooi en positief in die lewe gesien het. Sy was die onteenseglike matriarg van ons Fourie clan. 'n Vrou wat die familie bloot uit die wese van haar persoonlikheid bymekaar laat kom het. Iemand wat nooit teruggestaan het vir uitdagings nie, wat nie bang was vir verandering en die lewe se klappe nie. 'n Vrou wat die woord vergifnis en onvoorwaardelike liefde nie net verstaan het nie, maar uitgeleef het. Anders as soveel ander mense wat gereeld van 'n preekstoel af of voor 'n skare mense dit slegs preek. Haar hart en haar hand was altyd oop, so ver as wat dit kon wees. Ek sal my kuiers by haar vir ewig koester in 'n spesiale plek in my hart en haar ewige vrolike "Hallo Hendrikie" onthou. So asof ek nog 'n kind was, dit het my altyd spesiaal laat voel. Die besef dat 'n legacy of 'n nalatenskap eintlik niks te doen het met die finansiële of fisiese elemente wat 'n mens agterlaat nie, maar dat 'n ware legacy die waardes, liefde en die uitkyk op die lewe is wat oorgedra word, skyn weer soos die dag. Kitty, wat 'n mens. Ek weet waar jy is en aan wie se voete jy sit, waar ek jou eendag weer sal ontmoet. Die mens wie jy was en die lewe wat jy gelei het, sal nooit wegkwyn in die mis nie. Jy sal in ons gedagtes en harte aanbly met jou liefdevolle, wyse woorde, jou aanvaarding sonder verwyte, jou positiwiteit en jou onvoorwaardelike liefde. Sê groete vir my Moeks en vir Wandy. Tot ons weer ontmoet. Hendrikie.